good Father. It's who you are. It's who you are. It's who you are, and I'm loved by you. It's who I am. It's who I am. It's who I am. Ons swyg die hoofde en dan bid ons saam. Vader, in hierdie oggend kom ons na U toe. Verborge in Jesus Christus. Hy is een met U en ons wil een wees met hom vanmôre en ons wil in U wil wees, nie buite U wil nie. Daarom bid ek, o Gees van God, kom lei ons vanmôre. Kom bedien ons vanmôre dat dit wat gesê is sal wees na mate U wil. Here, laat ek net myself sal praat vanmôre nie, maar laat ek sal sê dit wat die Gees van God vanmôre met ons wil deel. Here, ek wil bid, kom raak harte aan. Kom raak elkeen se verstand aan, sodat hulle hierdie diens in die volheid daarvan kan begryp. En ek loof U vir U wonderlike werk. Here, en vanmôre wil ons kom en nederig wees en sê ons is niks anders as die dorpbene van Jesegiel 37 nie. En ons wil U vra, stort U Gees net weer 'n keer oor ons uit. Sodat ons op 'n plek kan kom waar ons lewend kan word na mate U wil, verborge in U. Dankie Vader, dankie vir hierdie voorreg vanoggend. Seën hierdie diens na mate U wil en ons bid dit alles in U Seun Jesus Christus se naam alleen. Amen. Amen. Die van julle wat die woord van die Here by julle het, kan vir my oopmaak in Lukas die 15de hoofstuk. Vanaf die 11de vers, die gelykenis van die verlore seun, die wegloop. Ek lees vir ons uit die woord van die Here. Hy het ook gesê, 'n man het 2 seuns gehad. En die jongste van hulle het vir sy vader gesê, Vader, gee my die deel van die eiendom wat my toekom. En hy het die goed tussen hulle verdeel. En nie baie dae daarna nie, het die jongste seun alles bymekaar gemaak en weggereis na 'n ver land. En daar het hy sy eiendom verkoos deur losbandig te lewe. En toe hy alles deurgebring het, kom daar 'n swaar hongersnood in daardie land en hy het begin gebrek ly. Toe het hy by hom een van die burgers van daardie land gaan voel en die het hom in sy veld gestuur om varke op te pas. En hy het verlang om sy maag te vul met die pele wat die varke eet en niemand het dit aan hom gegee nie. Maar hy het tot homself gekom en gesê, hoe baie huurlinge van my vader het oorvloed van brood, en ek vergaan van honger. Ek sal opstaan en na my vader gaan, en ek sal vir hom sê, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U. En ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie. Maak my soos een van die huurlinge. En hy het opgestaan en na sy vader gegaan. En toe hy nog ver was, het sy vader hom gesien en hom innig jammer gevoel vir hom en gehardloop en hom omhels en hartlik gesoen. En die seun sê vir hom, Vader, ek het gesondig teen die hemel en voor U, en ek is nie meer werd om U seun genoem te word nie.
Maar die vader sê vir sy diensknegte, bring die beste kleed, trek dit hom aan, en gee 'n ring vir sy hand, en skoene vir sy voete, en bring die vetgemaakte kalf en slag dit, en laat ons eet en vrolik wees, want hierdie seun van my was dood, en het lewendig geword, en hy was verlore, en is gevind, en hulle het vrolik geword. En sy oudste seun was in die veld, terwyl hy al nader aan die huis kom, hoor hy musiek, en beerdsange, en hy roep een van die diensknegte na hom toe en vra, wat dit beteken. Die sê toe vir hom, die broer het gekom, en die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. En hy het kwaad geword, en wou nie binne gaan nie. Sy vader gaan toe uit en smeek hom, maar hy antwoord en sê vir sy vader, kyk, ek dien u so baie jare, en ek het nooit u gebod oortree nie. En vir my het u nooit 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende vrolik kon wees nie. Maar toe hierdie seun van u kom, wat u goed met hoere deurgebring het u vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê hy vir hom, kind, jy is altyd by my. En al wat myne is joune. Ons moet tog vrolik en bly wees, want hierdie broer van jou was dood, en hy het weer lewendig geword, en hy was verlore, en is gevind. Tot sover die woord van die Here. Het ek te doen met 'n huishouding van 2 seuns, en die jongste, die woord van die Here skryf, en die jongste het vir sy erfdeel gevra. Nou ja, vir my wat die jongste in 'n huishouding is, klaar dit my, want hoekom sou die Heilige Gees juis dit neerpen? Want die hele woord is geïnspireer deur die Heilige Gees. So waarom sou die Heilige Gees wou gehad het dat ons moet weet dit is die jongste seun wat sy erfdeel gevat het? Ver weg getrek het. Een ding moet ek weet, en dit is dat hier die jongste seun nog altyd deel is van die huishouding. Hy kom uit die huishouding uit. Hy's nie 'n verlore man wat daar buite geloop het en toe eendag toe roep die vader hom in en sê kom, nou gaan ons eet en jy gaan nou by my woon nie. Hierdie seun was nog altyd in die huis gewees. Maar hy het ver afgedwaal. En wonder ek, hoeveel van ons, die huis van Israel in Esegiel 37, lê die dorbene, en hoeveel van die kerk is vanmôre in hulle geestelike lewe ver weg van die huis van die Here af. Hoeveel van ons het ons erfdeel gevat wat ons kon gekry het uit die woord van die Here uit? En met dit het ons losbandig gaan lewe in hierdie wêreld. Sê hy tog dan nie, moenie jou parels vir die varke gooi nie. Hoeveel van ons het dit wat ons het, die skatte wat die Here aan ons toevertrou het, saam met ons geneem en ver afgedwaal? En wanneer hulle by ons kom, dan sê ons, maar kyk, wat het ek? Ek is 'n kind van die Here. Hoe jammer is dit, dat die kind van die Here ver weg is van die hart van die Here af vanmôre. En het die bene dor geword. Hoe jammer is dit? Hierdie jongste seun gaan en hy lewe losbandig. Toe die oudste seun kwaad word en met die vader praat, toe sê hy, inteendeel, hy het u goed, die vader se goed, met hoere deurgebring. Wat sou geword het as 'n kind van die Here dit wat die Here aan hom toevertrou het, met hoere deurgebring het? Wat sou die kerk gesê het? Want sien die kerk praat in die vleesheid.
sien baie van ons sou gewees het soos die oudste seun. Sou op 'n punt gekom het waar ons sou gesê het, ek is nie tevrede met wat nou in die huis aangaan nie. Baie van ons sou so geword het dat ons sou gesê het, ek gaan nie ingaan nie, ek sal buite bly. Want binnekant is die seun wat hom met hoere gemeng het. Maar dan kom die Vader, en ek wil hê julle moet weet wat die Vader sê. Hy sê hy het hom van ver af sien aankom. Met ander woorde, die Vader was op uitkyk vir die seun. En die Vader staan en hy wag vir die seun. Want al manier wat die seun kan terugkom is as hy self besluit, ek sal opstaan en ek sal terugkeer na my Vader se huis. Maar die Vader kan vir die seun niks doen solank as wat die seun nie besluit het om terug te keer nie. En die Vader staan vanmôre en hy sê, ag, as jy ver was, wil jy nie net vanmôre weer naby kom nie? Wil jy nie net vanmôre self besluit, ek sal opstaan, want my Vader het hierling en ek is sy seun, en alhoewel ek alles deurgebring het, ek sal terugkeer tot my Vader vanmôre en sê, Vader, ek is nog die seun, maar maak my soos die hierlinge. Wow. Wat 'n liefde is dit nie? Dat die Vader op 'n punt kom waar hy sê, ek kyk vir jou, al is jy ver, ek kyk nog heeltyd vir jou, my oog is op jou, ek het jou nie vergeet nie, al is jy tussen die varke vanmôre, weet, ek is. En hy staan op 'n punt, en hy kyk uit, en hy sê, as my seun net wil opstaan, al bring hy niks saam terug nie. Dit gaan nie. Wow. Dit gaan nie oor wat ek vir hom gegee het nie. Dis aardse goed. Dit gaan oor haar se hart. Haar is 'n siel daar buite. Kom net terug. En hierdie stukkie het my gegryp. Die 27ste vers sê, die sê toe vir hom, die broer het gekom en die vader het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom gesond teruggekry het. Wow. Jy nou was hy tussen die varke. Jy sal gesond terugkom na die Vader se huis, want sy oog is nog die heeltyd op jou. En dan wil ek verder gaan, terwyl die Vader staan, in my geestes oog sien ek die Vader staan op 'n balkon en hy kyk uit vir die seun wat sal terugkom uit 'n ver land uit. En die Vader het nie moedeloos geword nie. Hoe wonderlik is dit dat ons 'n goeie Vader dien. Hy's lankmoedig. Hoekom het Jesus nog nie gekom nie? Want ons Vader is lankmoedig. Hy wag vir die seun. Terwyl ek so hierdie prentjie het wat voor my afspeel. Die Vader wat wag vir die seun. Die Vader het nie net gestaan en gekyk en gesê, nou, weet julle wat het die Vader gedoen? Hy sê, vat die kalf, maak hom vet. Maak hom vet, maak hom vet, maak hom vet, want daar gaan 'n oomblik kom, wat my seun sal terugkom. En alhoewel my seun ver is van my, weet ek, hy het honger na die pele wat die varke eet. Wow, die Vader is so ingestel vanmôre op wat jy nodig het. Hy weet van jou honger. Wil jy nie net vanmôre daar waar jy sit en sê, Vader, ek het opreg honger nie. Ek het dors vanmôre. Soos ek smag na waterstrome, dors my siel na U alleen
verder gaan. Openbaring, die 4de hoofstuk sê, na hierdie dinge het ek gesien, kyk, 'n geopende deur in die hemel, en die eerste stem het soos 'n bassein met my oor spreek, het gesê, kom op hierheen, en ek sal jou toon, wat na hierdie dinge moet gebeur. Die eerste keer wat die hemel, die Vader se huis, sal oop wees, so in Openbaring 4, dat ons sal terugkeer, en hy gaan sê, kom op hierheen. Maar net voor dit, net voor hy ons gaan opneem, hoe gaan dit wees? Hy sê in 'n oogwink, soos die weerlig in die ooste slaap en die weste skyn, so sal die koms van die seun van die mens wees. Hy sê die vroemes word weggeruk sonder dat iemand daarop let. Die verlore seun sal inkom. Reg. Net voor dit, so 'n stukkie voor dit. Openbaring 3 vanaf vers 14 tot en met vers 22 wil ek vir julle lees. Hy sê, en skryf van die engel van die gemeente van Laodicense, dit sê die Amen. Amen beteken laat dit so wees. Die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. Wie is dit? Jesus Christus. Want 1 Johannes sê vir my, hy is die weg. 1 Johannes sê vir my, hy is die woord wat in die begin daar was. En die woord sê vir my, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Hoe sal die verlore seun inkom? Anders as deur Jesus Christus. Wow. En dan kom hy en hy sê, Jesus sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Want jy sê, ek is ryk. Wow, verlore seun. Want jy sê, ek is ryk, en het verryk geword, en het daar niks gebrek nie. En jy weet nie, dat het jy is, wat ellendig, en beklaanswaardig, en arm, en blind, en naak is nie. Jesus sê, my Vader se oog is op jou. En jy weet nie, wat beteken dit om te begeer na die pele van die varke nie. Want die Vader het 'n vetgemaakte kalf. Jy dink jy's ryk, maar is jy wat naak is? Jy dink jy's okay. Maar solank as wat jy nie by die Vader is nie, sal jy nie okay wees nie. Dan kom Jesus. Hy sê, ek raai jou aan om van my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, sodat jy ryk kan word. Wow. Ek raai jou aan, koop goud, deur vuur gelouter, die Heilige Gees, die 4 tonge met pinkster. Ek raai jou aan, koop die goud. Stap terug, saam met die Heilige Gees. Sodat jy skatte kan hê, as jy by die Vader aankom. Reg. En wit klere, dat jy jou kan aantrek, en die skande van jou naaktheid nie openbaar word nie. En salf om jou oë te salf, wit klere, rein, vlekkeloos. Hy sê, dan salf, die olie. Hy sê, ek raai jou aan, begin by die vuur, die louteringsproses. Sodat jy so gelouter is op pad terug, dat jou klere wit sal wees. Wow. As Jesus sy bruid kom haal, bekleed met blink, fyn, hy sê, begin met die Heilige Gees, louter jouself, dat jy wit klere sal aan hê. Hy sê, dan wanneer jy naby kom, salf, om jou oë te salf, sodat jy kan sien, want jy weet nie, dat dit jy is, wat blind is nie. Wat
sê hy, van die Heilige Gees, dat hy jou oë open, die salf, die olie van die Gees van God, die salwing, laat dit op jou rus, sodat jy naby kom, dan sien jy, wat gaan aan in die Vader se huis. Hoe mooi is hierdie weg nie, hoe mooi is hierdie waarheid nie, hoe mooi is hierdie lewe nie. Hy sê, almal wat ek lief het, bestraf en tigtig ek, wees dan ywerig en bekeer jou. Die Vader sê, omdat ek jou lief het, gaan haal ek jou nie. Ek kyk hoe jy met die grondpad afgestap, hoe jy nie meer klere aan het nie, hoe jy nie meer skoene aan jou voete het nie, want hy het gesê, skoene aan sy voete, 'n ring aan sy vinger. Hy sê, ek kyk hoe jy aangestap omarm. Ek kyk hoe jou voete seer kry. Want wie ek lief het, bestraf en tigtig ek. Ek gaan jou laat kyk. En dan kom jy by my, en ek sal vir jou die skoene gee. Vir die bereidheid van die evangelie van vrede. Wow. En dan nou, hy sê, kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor, en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe, en saam met hom 'n maaltyd hou, en hy met my. Aan hom wat oorwin, sal ek gee, om saam met my te sit, op my troon. Soos ek oorwin het, en saam met my Vader op sy troon gaan sit het. Wie 'n oor het, laat hom hoor, wat die Gees aan die gemeente sê. Wow. Hoe wonderlik is die woord van die Here. Hy sê, ek gaan jou nie dood nie. Ek staan by die deur en ek klop. As iemand hoor, bereid is om oop te maak, sal ek ingaan, en sal ons op 'n maaltyd hou, en hy met my. Jesus vra nie, die kos aan die binnekant, kan ek inkom nie. Hy sê, as jy oopmaak, ons sal 'n maaltyd hou, al het jy niks in jou huis nie. Hy vra nie wat jy het nie. Want wat doen die Jesus as hy inkom? Hy kom en hy sê, hier het die tafel. Psalm 23 sê, berei die tafel voor my aangesig, teenoor my teestanders, hy maak my hoof vet met olie. En hy salf om jou oë te salf. En dan kom hy en hy sê, daar sal 'n tafel gedek wees. En Jesus het al reeds die prys betaal, sodat daar 'n tafel kan wees wanneer die deur oopgaan. Wow. Dis die God wat ons dien. Dis wie hy is, dis die goeie Vader. Hy sê, as julle dan wat slegte mense is, weet om goed te doen, hoeveel te meer nie, julle Vader wat in die hemel is. Ek wil vir ons 'n laaste gedeelte lees in die boek van Jesegiel. Die 16de hoofstuk. Want uit Jesegiel 37 noem hulle vir ons woord gebring oor die dorpbeen. Toe ons hier kom sit het vir die diens, het ek alreeds die advertensie gemaak vir vanoggend, die weglooping. En ek was baie opgewonde toe hulle my deel, want dit was vir my bevestiging van vanoggend se woord. En ek wou opspring en vir hulle kom wys het.
Hulle gesê, kyk hier op my foon, hier is die advertensie al reeds. Die bevestiging maak die besluit om dit aan die einde met julle wel te deel. Want Jesegiel 36 vers 24 tot 26 sê, en ek sal julle uit die nasies gaan haal. En julle uit al die lande by mekaar laat kom, en ek sal julle in julle land bring. Dan sal ek skoon water op julle giet, sodat julle rein kan word van al julle onreinhede, van al julle drekgode, sal ek julle reinig. En ek sal julle 'n nuwe hart gee, en 'n nuwe gees in julle binneste gee. En ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem, en julle hart van vlees gee. En die goeie Vader kom en hy bevestig vanoggend se woord, deur te sê, ek sal my Heilige Gees, al kyk ek vir jou, my Heilige Gees stuur, sodat jy tot jouself kan kom. Kan sê, ek sal opstaan, en ek sal terugkeer na my Vader se huis. En dan sê hy, wanneer jy by my kom, sal ek water oor jou giet, sodat jy rein kan word. Want Jesus het vir Nicodemus gesê, wie nie weergebore word uit water en uit gees, sal die koninkryk van God nie beerwe nie. Wow! Hy sê op pad huis toe, gaan nie gelouter word. Nou sê by my kom, sal ek jou skoon maak, sal ek jou rein maak, sodat jy die koninkryk en die huis van die Vader weer kan ingaan. Tot sover die woord van die Here. Dis wat ek vanoggend met julle wil deel. En die gebed van my hart is dat elkeen van julle op 'n plek sal kom. Al voel dit vir jou of jy ryk is. Man, is arm. Net op 'n plek sal kom en sê, Gees van God, lei my. Openbaar aan my dit wat ek nie kan sien nie, dit wat ek nie kan verstaan nie. Want ons is op pad huis toe. En dit is tyd dat ons gelouter sal word, gereinig sal word, sodat ons